Welkom by die oordeenking op hierdie Woensdag. Ons het maandag net nog besig gesels oor die sin van die lewe en vandag gaan ons aan oor oor die bron van 'n goeie lewe. Nou dis ook 'n lekker vraag en baie keer praat die ouer mense, hoe oh, hoe die dae jare toe ons geleef het, dit was die goeie lewe. Of selfs ek en jy, weet dit ons op laerskool was of toe ons op hoërskool was, ja, oh, dit was die goeie lewe. Die word heiliglikers voel miskien hulle leef 'n goeie lewe of ek het saam met 'n oom gewerk en oom Charlie het altyd vir my kom sê jy weet dit het met my goed gegaan toe my ouers nog vir my gesorg het dit was 'n goeie lewe so so, so het elkeen van ons 'n uitkyk op die lewe en ons almal smag ook na 'n goeie lewe en en soos maandag gesê baie keer soek ons dit in dinge of in mense hierdie goeie lewe is in ons mensdom ingebore ons daai soeke na dit dit begeerte na dit is is in ons ingebore en Ja, ek het vir ons 'n storie. 'n Storie waar ek en jy die goeie lewe gesoek het. En jy kan miskien vandag net 'n bietjie bepaints, bietjie neerskryf waar wat het jy probeer om 'n goeie lewe te kry en hoe dit uitgewerk? Wat het gewerk? Wat het nie gewerk nie? Nou in Johannes 6:32 raak dit hier bietjie aan en Jesus kom gee vir ons 'n antwoord. Vers 32 sê Jesus het hulle geantwoord, dit verseker ek julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee het nie, maar dit is my Vader wat vir julle die ware brood uit die hemel gee. Die brood wat God gee, is hy wat uit die hemel kom en aan die wêreld die lewe gee. Hulle sê toe vir hom meneer, gee ons tog altyd hierdie brood. Maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie en wie aan my glo, sal nooit weer dors kry nie. Jesus sê as jy die goeie lewe na smag, is dit saam met my. Dit het so met goed. Dit het so met Jesus in 'n verhouding met hom, nie net die kennis nie. Ek dink dis waar die probleem baie keer inkom. Ons ons sukkel bietjie met wat ons weet en wat ons leef. Ons weet 'n klomp goed. As iemand 'n vraag vra, dan het jy die antwoord. Hoor jy nie, nee, ek weet wat sy oplossing. Iemand sê dit, nee, ek weet wat sy oplossing. Ja, of dan nou werksgewys, dit se lewensgewys. Kyk, ons het altyd raad vir ander mense se lewens. Maar Jesus kom en hy sê, hoor jy, wat jy weet is nie so belangrik nie, is wat jy leef wat belangrik is. Nasi kan nie net van brood leef nie, maar as jy van my leef sal jy nooit weer honger kry nie, sal nooit weer dors kry nie. Ons dink werklik dat dit seker goed vir ons se vollewwe gaan gee. Net Jesus kan. En dit klink so kerklik, dit klink so, ag daar is, dis nie sonnoggskool antwoord, maar dis die waarheid. Dis al wat dit is en en dis eintlik vreemd dat ons iets anders soek behalwe Jesus. Behalwe vir God, behalwe om 'n lewende verhouding met hom te sta. Nie net kennis van hom te hê nie, nie net te sê jaai, daai wonderwerk gedoen en hy daai storie vertel nie, om werklik hom te ken deur tyd met hom te spandeer in jou woord, in jou skrif, dit te, te bepeins, te oordink. Sê Here, dit wat ek vandag gelees het, dit wil ek toepas. Johannes 10:10 10, sê hy 'n dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Psalm 16:11 sê U leer my hoe om te lewe. By Jesus oor vloedige blydskap, uit u hand kom net wat mooi is. Hierdie tekste praat oor lewe. Dit praat oor 'n 'n volheid, 'n goedheid, iets wat mooi is, dit klink sommer lewendig as jy dit net lees, wanneer ons dit self probeer doen. Wanneer ons dit 'n formule of dinge probeer maak, verloor ons dit. Dis wanneer die dief kom steel en slag. Hier nooi Jesus ons uit en hy sê lewe in 'n verhouding, dis waar die lewe is. Dis wat die bron is van die goeie lewe. 'n Goeie lewe is met wie jy dit doen. Is met met Jesus Christus. Dit gee vir my en jou 'n goeie lewe aan hierdie kant van ewigheid. Kom ons bid saam. Baie dankie vir hierdie teksverse. Dankie vir die goeie nuus dat U 'n goeie God is, dat U sê maar ek wil vir jou lewe in oorvloed gee. Ek wil vir jou iets gee wat jy kan vashou en kan leef elke dag in 'n wêreld wat stikkend is, in 'n wêreld wat soveel hartseer en pyn bring, in 'n wêreld waar dinge nie sin maak nie. Hier ons probeer laat ander dinge vir ons 'n bron word van goeie lewens. En ons dink as ek daai het, sal dit vir my altyd goeie lewe gee. Maar dis net u. Die. die antwoord is u. Vir baie mense klink dit so kerklik en dit klink so ver en hulle sê maar ek weet nie hoe om te kry nie, ek weet nie hoe om te te lief nie. Tyd saam met u. Tyd saam met u is hoe ons u beter leer ken en tyd saam met u is hoe ons anders begin praat, anders begin dink, anders begin na die lewe kyk. Mag ons vandag weer op nuut te besluit maak intensioneel te leef en te sê Here ek wil u beter leer ken. Beter as enige iemand anders. Wil ek u leer ken dag en nag. Ek wil u boek, die Bybel oplees, u skrif, u woord oplees en en dit oordink. Want so begin ek dieper in 'n die verhouding met u staan. Dankie dat u die goeie lewe is en dankie dat jy ons uitnooi na goeie lewe saam met u. Ek prys u daarvoor in Jesus naam. Lekkerdag, mag jy 'n goeie dag beleef omdat jy dit goed begin het, saam met die enigste goeie God en ons Vader en Seun en die Heilige Gees. Lekkerdag, totsiens.